Goeiemôre. Ek groet u in die liefdenaam van ons Here Jesus Christus. Vanoggend wil ek iets baie belangrik met u deel. En die opskrif daarvan is: Moenie jouself vergelyk nie. Galasiërs 6 vers 4 sê die volgende: Maar laat elkeen sy eie werk op die proef stel. En dan sal hy grond vir roem hê, alleen wat homself betref en nie wat ander betref nie. Want elkeen sal sy eie pak dra. In een kort sin kan 'n mens die uitwerking van vergelyking soos volg definieer. Vergelyking is die dief van vreugde. Ek sê weer, vergelyking is die dief van vreugde. Dit is so duidelik. 'n Mens kan dit nie beter stel as dit nie. Weet jy wat, as jy jouself op hierdie pad van vergelyking vind, dan gaan jy baie gou agterkom dat daar nie 'n einde aan dit is nie. En om eerlik te wees met jou, daar sal altyd iemand wees wat meer geld as jy het, 'n groter huis, 'n beter geleerdheid, langer hare, 'n beter figuur, duurder besittings, 'n groter diamant in jou ring. Hulle doen meer vakansies, hulle het slimmer kinders. Die lys is oneindig. Die Bybel getuig wel. 1 Tessalonisense 5:16 tot 18. Wees altyd deur bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar. Want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Jy sien die nadele om jouself met ander te vergelyk. Roof jou persoonlike en vrede en blydskap. Vergelyking plaas eintlik die fokus op die verkeerde persoon. Ek en u dink soveel aan ander mense en mors ons kosbare energie op dit wat in ander mense se lewens aangaan, eerder as in ons eie. Vergelykings ontwikkel baie keer 'n wrok teenoor ander en ook teenoor onsself. Weet jy wat? Volhard in u eie lewensloop met u oë op Jesus as die wenstreep. En kyk nie rond nie. Kyk nie rond na die ander om jou nie. Leef jou lewe in dankbaarheid tot Jesus vir wat u is en wat u besit en hoe u optree en hoe u voorkom. Dit is so waar dat Jesus ken jou toekoms. En as u en ek stil is en weet dat hy God is, sal ons oukei wees. As ook vergenoegd wees. Ek laat hierdie saak by jou, Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woord. Groete. En weet net, Jesus staan aan die einde van ons wêreldswedloop met oop arms om u te ontvang. Amen.